Japie, jy is 'n man met baie ervaring in die landbouindustrie. Sê gou vir my, wat is dit wat NextDeal vir jou aantreklik maak en wat jou opgewonde maak? So nee, ek dink NextDeal gee vir die kopers en vir die verkopers 'n alternatief wat nie altyd daar was nie. Die tegnologie verskil en ek meen, elke jaar is 'n verskillende jaar. En ek dink ook as jy 20 jaar terug gaan kyk het toe die vrye markstelsel eintlik al langer as 20 jaar terug, in 96 toe die vrye markstelsel in Suid-Afrika begin het, was daar nommer 1 baie baie min plaas-silo's en plaas-silo netwerke gewees. Die mark was nie gewoond aan die vrye markstelsels nie en die landboubesighede was die enigste manier om basies die graan te kan verhandel en deur te kan skuif. So die NextDeal platform gee nou eers skielik vir die geleentheid om die graan op 'n gelyke speelveld te kan kry en beskikbaar te kan kry en die produsent wat 'n beter gehalte graan produseer ook daarvoor vergoed gaan word. En ek dink die kopers is ook gemaklik daarvoor om 'n premie te betaal vir 'n produk wat hy ken, wat hy vertrou, wat organies miskien geproduseer is of ten minste weet wat se onkruidbeheer daar toegepas is en wat se identifikasiepatrone baie goed nagevolg word. So dit gee ook vir die ouens die geleentheid om dan op die einde van die dag 'n beter produk te kan kry, hopelik vir dieselfde prys en nie goedkoper kan wees nie as gevolg van die oneffektiwiteite wat uitgeskakel kan word om die ketting kleiner te maak. Wow, dis 'n mond vol.